Dag sê, dis dag 2, Nampo Bredasdorp. Ek staan hier so by Andrei Case IH. Ons is baie opgewonde om te hoor wat julle het natuurlik hierdie jaar spesiaal na die skou toe gebring en om baie meer te leer oor Case, wat natuurlik eintlik 'n handelsmerk is in Suid-Afrika wat vreeslik bekend is, wat nie veel, ek wil amper sê, introduksie nodig het in die mark nie, maar asseblief, Andrei, vir die kykers daar buite en die wat nie so gelukkig is om hier so te wees nie, gee ons 'n bietjie meer inligting oor wat hier so te sien is hierdie jaar en wat julle het vir die skougangers. Okay, ja, so by Nampo Kaap 2024, wat ons hierso het, obviously gaan nie altyd net vir ons oor ysters, rubber en perdekrag en daai tipe goeders nie. Maar wat ons net het hierdie jaar, ons het hom geloods by Nampo Bothaville. So ons Optum race trekker hier aan die agterkant. Hy's nou nie hier in die Kaap. Dis die eerste een wat hier so rondry. Ons het 'n paar demos al gedoen. Kliënte is baie tevrede met die masjien. Maar ons nooi hulle uit. Kom kyk asseblief na die masjien. Kom praat met ons oor die masjien en wat hy nou die partytjie toe bring. Saam met dit sal ek sê, dit wat ons bring is, ons bring hier masjiene. So hoe ek dit sien is, ons het tegnologie in ons masjiene, op ons masjiene en om ons masjiene. So as ek daarvan praat, die in die masjiene is die vooras, die agteras, die radkas, die engine. Dis in die masjiene, dis die ontwerp van die masjien. Op die masjiene is wat ons aan die binnekant het, wat ek vir julle 'n bietjie sal wys. Dis die receiver wat op die dak kom. Dis die skerm waarmee jy kan jou data genereer, daai tipe goeders. As ek praat van die data om die masjien, dit is wat ek dink, dis die goudmyn wat ons nog moet ontgin. Dis die data wat jy genereer. Wat doen ons met daai data? Hoe gebruik ons dit? Gebruik ons dit reg? Ek dink op die oomblik gebruik ons dit nog nie 100% tot waar ons moet wees nie. As ons die data wil gebruik soos wat ons moet gebruik. Ek dink in 2050 het hulle gesê die wêreldpopulasie is 9 biljoen. Ons gaan regtig waar daai data moet ontgin, want ek dink ons gaan per vierkante meter moet sê ek sit R3 in, ek kry R3.50 uit. Ons gaan dit moet doen om obviously daai mense. Land word nie groter per vierkante meter nie, so ons gaan moet regtig waar ten volle die potensiaal gebruik van jou grond. So aan die binnekant gaan ons bietjie wys wat daai data vir jou genereer, wat die masjiene vir jou uit die grond, uit jou veld uit uitkry en dan wat ons met daar binnekant mee kan doen. So ons gaan bietjie kyk daarna, maar ek nooi almal uit. Ons het 'n fan shop hier van jou klein tot jou groot mense. Asseblief, kom bederf julle self hier. Ons het speletjies vir die kinders. Kom hou hulle besig en baie bekend, selfs by Bothaville was ons tuis met tegnologie en dan die Case kombuis. So kom drink bietjie boeretroos, kom eet bietjie beskuit saam met ons en kom geniet die dag. So ek nooi julle uit, asseblief kom Nampo Kaap toe en kom praat met ons. Ons mense is hierso, vriendelike mense. Ons is reg vir julle. Ons kan oor die produkte praat, ons kan vir julle voordele alles verduidelik. So kom maak 'n draai by ons, asseblief. Kom ons gaan loer wat hier binne te sien is. Soos ons genoem het, by Case IH hierdie jaar is dit nie net natuurlik die bekende rooi masjiene wat te sien is nie, ook hulle fan shop wat gekoppel is hier binne te sien, tegnologie, innovering. Andrei, vertel ons bietjie meer wat hier agter my aangaan. Ja, soos ons buitekant bietjie genoem het, tegnologie op die masjien, dis alles wat ons hierso nou sien. So dit is regdeur van jou skerms, jou receivers wat op iets stel of op ons masjiene kom om vir jou die data te genereer. Wat ek nou al genoem het, is die data wat om die masjien gegenereer word. Dis waar ons nou hierso nou kyk vinnig na hierdie skerm. By elke verkoopspunt is hierdie skerms op. So die data wat om die masjien gegenereer word. Dit is enigiets van waar ons kaarte kan laai, waar jy pre-alerts kry wat 'n masjien dalk 'n foutkode het of ietsie. So van ons kant af, van die sales verkoopspunte af, kan ons proaktief die boer laat weet daar is 'n fout. Ons kom gou-gou om dit reg te maak. Verminder die staantyd. So voor die boer dalk weet daar's 'n probleem, weet ons daarvan en ons kan proaktief reageer met dit. Saam met hierdie kan opgestel word by die boer self, so hy het alles dan op sy vingerpunte ook. Op hierdie kan jy jou vloot kan jy die monitor, ag, die tracking doen van jou vloot van basies waar hoeveel diesel hy oor het, hoeveel het hy gewerk per ure, hoe lank het hy gestaan, wat is die revolusies, tot waar jy nou baie meer in diepte ingaan in daai goed. Jy kan kaarte daarop laai waar jy vir jou agronoom kan sê, hoorie, dis die kaarte wat gelaai is, hier's 'n swak plek, kom ons kyk daarna en die regstellings kan gemaak word. Daai kaarte kan weer geontgin word, oorgesit word na die masjiene toe en die nodige kan daar gedoen word. So as ons hierso net verby kan gaan, ek wil ook net noem dat ons 'n NMI been het by Case IH. So die NMI been Kom ons gaan kyk. is 'n been waar ons sien waar die portefeulje van Case nie alles aanbied nie. So ons doen die navorsing, ons kry kwaliteit produkte en ons maak dit deel van NMI. So jy het een telefoonnommer wat jy kan bel en sê, "Hallo, ek soek graag asseblief 'n stortie voermenger of ek soek 'n voermenger of 'n strooier of ietsie." As Case dit nie aanbied nie, die NMIBN het daai portefeulje. Ons maak die pakkie vol wat gerieflik is vir die boer. Jy het een telefoonnommer, jy het een dienspunt waar jy net toe ry. So as ek vinnig kan uitwy, die drone wat ons hierso het, dis die T50, is die DJI reeks wat ons het. Dis deel van die NMI portefeulje. Buitekant het ons 'n paar implemente ook wat deel is daarvan. So ons kyk regtig daar waar om vir die boer dit gemaklik te maak. Dit gaan vir ons oor wat dit beteken. Ons, soos ek buitekant ook gesê het, is ons wil graag saam met die boer handskud, skouer skuur, daai goed. En dis alles wat ons byvoeg om seker te maak dat ons daarvoor vol lewe. Wel, jy het nog 'n punt juist daar buite gemaak om te sê oor hoe boer verander het net in terme van tegnologie en hoe dit so belangrik is om alles te meet en dit wat jy binne in jou beheer het kan bepaal en kan seker maak dat jou opbrengs die beste randpersent of rand per square oplewer. En met hierdie tegnologie kan 'n mens dit absoluut doen. Wel, ons sien uit om meer te leer van die masjiene. Vreeslik dankie vir jou tyd, ek waardeer. En ons gaan nog 'n bietjie hierso kuier. Dankie baie. Asai, dankie.